Hallo my liewe mens. Benham Francis Louws hier en jy by die Braambos. Iets baie interessant. Onvergeeflike sonde. Onvergeeflik. Jy kan nie sorry sê nie. En onvergeetlike sonde. Jy kan jammer sê, maar dis baie keer te laat. Dis baie keer. Kom ons blaai gou na Matteus 12:31 toe. Daarom sê ek vir julle, Jesus praat, elke sonde en lastering sal die mens vergewe word. Maar die lastering teen die Gees sal die mens nie vergewe word nie. En elkeen wat die woord spreek teen die Seun van die mens, luister hierso, elkeen wat teen Jesus praat, dit sal hom vergewe word, maar elkeen wat spreek teen die Heilige Gees, dit sal hom nie vergewe word nie, in hierdie eeu nie, en ook nie in die toekomstige eeu nie. My liewe mens, daar sonde wat jy kan doen en die Here sal jou vergewe. Maar daar sonde wat jy nie kan doen nie. As jy nie God erken dat Jesus het aarde gekom as in die vlees nie, en hy het opgestaan in die vlees nie, dan erken jy nie God se krag deur die Heilige Gees nie, en dit is sonde. Maar dis vergeef, dis nie vergeefbaar nie. Jy kan nie sorry sê nie. So moet dit nie doen nie. Maar die kruks vandag is die sonde wat jy nie kan vergeet nie. Daar's sonde wat mense doen wat onvergeetlik is. Ja, die woord van God sê 70 maal 7, vergewe en vergeet. Maar dis makliker om nie die kruik te laat val en te plak nie, as wat om hom heel te hou nie. En dit gaan vandag oor die goed wat ons doen, wat ons skade doen aan onsself, aan die mense om ons, omdat dit onvergeetlik is. Mense kan jou vergewe, prys die Here daarvoor, maar dis onvergeetlik. Om 'n buiteegtelike verhouding te hê, man of vrou, is 'n sonde wat die Here jou sal vergewe as jy regtig jammer is, as jy regtig bely, as jy regtig eerlik dit nooit weer sal doen nie. Maar die skade wat jy doen is onvergeetlik aan jouself, aan jou metgesel, aan jou kinders. Dis onvergeetlike sonde. Daar's soveel goed. Kinders slaan ouers, kinders vloek ouers, kinders verniel ouers. En andersom, ek het 'n begrafnis. Die mense staan daar en die kassie is oop en daar's 'n dogter en sy wil nie laat hulle die kassie toemaak nie en dis naderhand 15 minute en ek gaan vra wat is fout? En hulle sê sy het 14 jaar nie met haar moeder gepraat nie. Nou is mommy dood. Nou wil sy nie die kus toemaak nie. Ek sit my arm om haar, ek sê my kind, is te laat, is te laat. Dink voor jy iets doen, want jy kan nie, daar's foute wat jy nie in die lewe kan regmaak nie. Jy gaan met daai geskeurde hart loop vir die res van jou lewe. Jy moet onderskeid pleeg tussen vergeeflike sonde en vergeetlike sonde. Sonde wat jy vergeef kan word, dank die Here se genade daarvoor, maar jy gaan 'n prys betaal vir die res van jou lewe. Dis beter om nie te sondig nie en nie in die kring van die spotters te sit nie en nie agter die duiwel aan te hardloop nie, in Jesus naam. Here, help ons om nie goed te doen wat ons voor ons siel weet verkeerd is en dan te wil sorry sê en die skade is klaar gedoen nie. In Jesus naam. Amen. 072 577 1196 072 577 1196. Baie liefde, baie dankie dat jy saam met my hier is. Benham Francis Louws, Jesus is Lig Gemeente, Eastvale Springs.